Goeiemôre almal. Baie welkom by hierdie spesiale werkswinkel wat ons reël spesifiek vir die Breede Riviervallei asook vir die Suid-Kaap en baie dankie vir almal se teenwoordigheid en ja, dit is ongelukkig ons tweede beste opsie om basies hierdie inligting deur te gee na julle almal toe, maar gegee die omstandighede wat ons almal van bewus is wat ons mee sit deesdae, moet ons ongelukkig dit op hierdie basis doen. Die ideaal sou gewees het dat ons dit 1-tot-1 of in 'n studiegroep basis sou kon doen en meer toegepas in die sin van ons doen ons lesings en direk daarna doen ons gaan ons uit na 'n boord toe en ons gaan doen ons identifikasie in die boord. En spesifiek met vergroening, dit is nie maklik nie, dit vat 'n tydjie om dit te leer ken, maar kom ons gebruik hierdie as 'n basis om van te begin, om vir elkeen van julle die inligting deur te gee en dan vat ons dit van daar af vorentoe. So die idee van vandag was, daar's 3 sprekers wat gaan deelneem aan hierdie werkswinkel. Eerstens het ek vir Wayne Kirkman gevra van ons biosekuriteitsafdeling om net vir ons basies 'n breë prentjie te skets van die ergste sitrussiekte wat huidiglik in die wêreld voorkom, en dit is HLB, Hanglongbing of ons weer, of soos wat ons te maak ken, die Asiatiese vergroening, wat in die res van die wêreld regtig erge afmetings afneem. Spesifiek in Amerika, Suid-Amerika en dan in die Asiese lande. So ek het vir Wayne gevra om net vir ons 'n oorsig te gee oor dit, dat julle net 'n bietjie agtergrond het, hoekom dit belangrik is, dat ons ook daarop moet fokus, en dan net bietjie af te breek en te sê wat gebeur op die Afrika kontinent, wat het ons van CRI se kant af in plek gesit en sodat ons seker is dat indien ons die vektor of die organisme in Suid-Afrika kry, is ons gereed of is ons nie. So hy gaan dan net so oorsig gee rondom dit. Dan gaan ek bietjie met ons gesels oor die bestuur van vergroening op plaasvlak en op area vlak wat krities belangrik is, en direk daarna sal Aruna dan vir ons, Dr. Aruna Manrakhan sal dan net vir ons bietjie oor die vektor en vektorbeheer spesifiek gesels, as ook monitering wat ek dink 'n belangrike aspek is in hierdie benadering om hierdie siekte te kan bestuur. So kom ons geniet die dag en Wayne, dan gee ek oor na jou toe. Okay, baie dankie MC, kan julle my almal hoor? Okay, ek soos MC gesê het, ek gaan praat oor die Asiatiese vergroening. Dit is van toepassing want die 2 vektors van elkeen se primêre vektor kan die ander een ook oordra. So laat ek maar begin. Ek gaan net my kamera afsit en dan my skerm gou opsit. Soos eers gesê het, ek gaan praat oor Asiatiese vergroening en net om te kyk waar die verspreiding in Afrika is en van die siekte sowel as die vektor self. Okay, so net hoe die praatjie uitgelê is. Ek gaan eers bietjie praat oor die siekte en die vektor soos ek gepraat het, en dan 'n bietjie bespreek wat ons met ons Suider-Afrika se buurlande doen in samewerking met hulle om te kyk waar die siekte is en wat ons kan doen daaroor, en dan ook aktiwiteite in Suid-Afrika, soos monitering en met lokvalle en tap sampling, en ons het ook aksieplanne ontwikkel vir wanneer die siekte hierna toe kom of aankom. Hier sien ons net op die linkerkant die bakterium Liberobacter candidatus asiaticus wat HLB of Hanglongbing veroorsaak. Ek gaan praat veral oor HLB, en op die regterkant is sy primêre vektor Diaphragm of ACP, en ek gaan met hierdie praatjie maar praat oor ACP.
Die moeilikheid met die siekte is dat die simptome eers na 'n paar maande of tot 'n jaar of 2 gesien kan word en kan selfs nie vroeg met PCR of DNA-analise opgetel word nie, en so dit is baie moeilik om te sien waar dit versprei het. So die toetse wat ons doen met PCR doen ons gewoonlik op die vectors, want daar kan dit dadelik opgetel word. Net om gou te wys, die HLB word ook genoem Yellow Dragon Disease of geel draak siekte deur die as gevolg van hierdie geel takke wat 'n mens hier so sien. Hier is 'n paar lugfoto's van boorde in Florida. Dit is regtig aklig wat daar kan gebeur, en daar's van die plekke wat selfs erger as die is, en wat 'n mens kry soos regs onder is hierdie neglected boorde wat baie gevaarlik is, want daar is nog steeds siek bome daar binne wat die vektore op kan voed en dan versprei. Ek gaan baie min praat oor die simptome. MC en Aruna gaan 'n bietjie meer hieroor praat, maar die simptome is baie dieselfde as vir ons Afrika vergroening, maar hulle sal 'n bietjie meer daaroor praat net nou. As ons kyk na die verspreiding van HLB, dit het ontstaan hier in China, so dis baie in die ooste, soos ons kan sien, en dit het versprei na Afrika toe, en is ook teenwoordig in Noord- en Suid-Amerika. So ek het gepraat van die 2 vectors. Hier sien ons die African vector, Triose eritrea, wat julle seker al baie gesien het by die simptome daaronder. So die gevaar van die triose is dat hy die Asiatiese vergroening kan versprei, sowel as die Afrika vergroening wat hy tans hierso doen. So as HLB aankom, sal hy ook help om dit te versprei. En die primêre vektor van Asiatiese vergroening is die ICP, Diaphragm. Links bo sien 'n mens hoe hy altyd so sit en voet teen 45 grade van die takkie, en regs onder sien ons die nymphs met hierdie waxy filaments wat baie diagnostic is vir hulle. So hierdie vektor is baie meer effektief. Hy kan verder vlieg, hy kan teen hoër en laer temperature werk as triose, hy kan meer eiers lê, hy teel vinniger aan. So hy sal nie net Asiatiese vergroening versprei as hy aankom nie, maar hy sal ook ons Afrika vergroening baie vinniger versprei as wat triose tans doen. Hier is 'n mooi prentjie wat Glynis Cook laat maak het, net om te wys hoe die siekte oorgedra word. Die ICP of bloedvloei sit daar en voed op die plant, en dan word die bakterium in die vloem van die plant oorgedra, en dan word dit versprei deur die boom. So as ons kyk na waar is HLB en die vektor in Afrika op die oomblik. In 2010 is HLB eerste keer aangemeld in Ethiopië, en as ons kyk na die vektor ICP, was hy eers in Noord-Tanzanië in 2015 gevind, en toe in Kenia in 2016, en toe in 2019 is hy in die suidelike deel van Tanzanië, net 30 km noord van die Mosambiekse grens, is hy gevind. So op daai stadium wou ons verhoed dat die vektors en die populasie bymekaar, die vektorpopulasie en die siekte bymekaar uitkom, want in Ethiopië was die siekte daar, maar nie ICP nie, net triose was daar teenwoordig. So ons wou probeer vermy dat die siekte afkom na Kenia toe waar ICP is, maar ook om te verhoed dat die ICP-populasie opgaan na waar die siekte is in Ethiopië, sodat die twee by mekaar uitkom. En op hierdie stadium dink ons die mees logical manier wat hy nou in Suid-Afrika gaan aankom is deur 'n tipe range expansion. Hy gaan op sy eie so afbeweeg deur Mosambiek, en dan sal hy iewers naby Swaziland of Komatipoort sal hy die land inkom. Dis die een manier wat hy kan inkom, maar ons moet ook onthou dat HLB en die vektor in Reunion en Mauritius teenwoordig is, en dis net 1 4-uur vlug van Durban se lughawe af, en daar is baie beweging van mense met die Indiese populasie in Durban en Mauritius, so dit is ook 'n gevaar. Maar toe verlede jaar
is daar nuwe bevindinge van HLB gevind in Kenia en Uganda. En dit beteken nou dat die siekte in die populasie by mekaar uitgekom het, so daar gaan nou vinniger as wat ons gedink het, 'n besmette populasie van die bloedvloeie in Afrika aankom. Maar ons dink nog steeds dat die vektor eerste sal aankom en dan die siekte 'n paar jaar later. Die rooi sterretjies wys net al die lande in Suider-Afrika waarmee ons samewerking het. Ek sal net 'n paar voorbeelde noem hier gou wys. Ons beplan om 2 keer 'n jaar ICP van Morogoro en Naliendele in Tanzanië te kry. Dan sal ons PCR-analise daarop doen om te kyk of hulle die siekte dra of nie. En dit behoort ons 'n goeie aanleiding te gee wanneer hulle die populasie besmet raak, dan kan ons so trek hoe die siekte in die land afkom nader aan ons. Ons het ook in Mozambique 2 jaar se surveys gedoen. Die eerste jaar het ons om Maputo 'n klomp blokvalle opgesit en daar sampling gedoen. En die volgende jaar het ons opgegaan na Inhambane area, so 500 km noord. En tot dusver het ons nog geen ICP vectors gekry nie en of geen tekens van HLB nie. Maar die grootste gevaar is daar in Noord-Mozambique in Cabo Delgado en dit is 'n baie goeie kans dat die vektor klaar daar is omdat hy in 30 km noord in Naliendele in Tanzanië gevind is. Maar met al die oorlog en goed wat daar aangaan, is dit glad nie moontlik dat ons daar kon uitkom nie. So sodra ons daar kan uitkom om te monitor, sal dit baie waardevolle inligting gee. En ek en Paul Fourie was 'n jaar of 2 terug Angola toe ook en dan sit by 'n klomp plekke van hulle gesurvey en lokvalle opgesit wat later teruggestuur is. Weereens goeie nuus, ons het niks ICP daar gekry nie en niks Asiatiese vergroening nie, maar ons het wel die eerste keer wat hulle daar die Afrika vergroening gekry het ons in Angola gekry. Nou in Suid-Afrika, bietjie nader aan die huis, het ons as CRI 'n klomp strategies geplaaste lokvalle by die noorde en oostelike grense gesit het waar ons dink die bloedvloei eerste gaan aankom en ook bietjie meer suid in Swaziland en ook. Maar die probleem wat ons nou het, dit vat omtrent 20 tot 30 minute om een van die lokvalle te lees en ons kan nie bekostig om die eerste ICP te mis nie. So dit hou ons bietjie terug met die uitbreiding van die monitering. So ons kyk na miskien om die funksie te outsource en dan sit ook 'n paar proewe om te kyk of hulle nie outomatiese computerized trap reading te kan doen dat dit baie vinniger sal gaan om die lokvalle te lees en dan kan ons baie meer die produsente aanmoedig om self nog meer te moniteer. En die yellow sticky trap, geel sticky trap wat hulle gebruik is nie baie effektief nie want hy het nie 'n pheromone nie, so dis nie die kleur wat hom aanlok, so hy lok maar baie swak aan en hy lok ook 'n klomp ander bycatch ook aan wat dit baie keer moeilik maak om te lees. So daarom is dit baie belangrik dat ons ook hierdie tap sampling doen waar 'n mens na die nuwe flush kyk gewoonlik en dan kan ons net so wit bord onder sit, dan tap jy die flush met 'n pypie bo en dan val wat op die flush is op die papier en dan kan ons sien of daar wel ICP volwassenes daar is en 'n mens kan ook op die flush kyk vir die nymfs met hulle wasagtige filamente wat baie diagnosties is. So wat het ons gedoen tot dusver in Suid-Afrika vir voorbereiding? Daar is 'n HLB action plan, aksieplan wat developed is deur CRI en DALRAD en dit is daarna bespreek met baie van die belanghebbendes en die stakeholders in die industrie en die eerste version is op 30 Mei 2019 aanvaar. Dit is gebaseer op die beste praktyke van die lande wat klaar HLB en ICP het, soos die VSA en Brazil. En dit neem in ag die siekte en die vektor se characteristics, alles van hulle word ook in ag geneem. En wat ook in ag geneem word is dit die vektor wat eerste gaan
kom, wat gebeur dan, as die siekte eerste kom, of as albei saamkom, dit word alles beplan daarvoor. Is dit 'n point incursion of range expansion? 'n Point incursion is as jy net skielik een siek boom kry, wat miskien van 'n see af gekom het, in 'n plek waar daar nog nie vectors is nie, of 'n range expansion, of die vector kan ook op 'n plant inkom, en dan die range expansion is as hulle natuurlik deur die bos en die natuurlike gasheure, soos is gewys het, miskien in Mozambique, deurkom. En dit maak ook, dit wys ook wat ons gaan doen as dat triose klaar daar is in daai area of nie. Dit maak 'n groot verskil aan die planne. Ons het dit toe 'n bietjie adapt aan Suid-Afrika se sterkpunte, wat huidiglik is dat ICP en HLB, die siekte en die vector, is nie hier nie. Ons gebiede waar ons citrus produseer is ver uit mekaar uit, so dit gaan nie vinnig versprei van een produsent area na ander een toe nie. En dan het ons ook die CRI's Citrus Improvement Scheme, wat baie sterk ondersteun word deur die produsente. En die hoofprincipe van die plan is dat 'n mens nou gesonde plantmateriaal moet plant, en as die vectors kom, met die area-wye vectorbeheer toegepas word, en baie belangrik dat siek of besmette bome uitgehaal moet word. Hier gaan ek net vinnig praat oor die HLB Action Plan. So dit gaan oor voorbereiding, en dan training en awareness daaroor. Dit gaan oor monitering, en dan vinnige reaksie wanneer die siekte of die vector hier aankom. En dan moet ons probeer om dit te vermy dat dit te vinnig versprei, en dat ons dit kan beheer in die land, en weer eens moet siekbome dadelik uitgehaal word. Saam met die aksieplan het Paul Fourie en sy Citrus Improvement Scheme ook 'n HLB Safe System vir die kwekerye ontwikkel. Dis net reëls wat hulle probeer doen om te vermy dat die siekte versprei vinniger as wat hy sou. So hier kyk hulle na die bufferzone, het die kwekerye 'n bufferzone of nie, is hy met silla net toegemaak of nie, monitering is baie belangrik, is vectorbeheer ook, en dan moet die beweging van plantmateriaal baie goed gereguleer word, anders gaan dit baie vinnig versprei. En dan moet die mense ook heeltyd audits doen op jou strukture, om te kyk of enige gate in die nette is, en dan weer regmaak. So hier is net 'n voorbeeld wat ons gewerk het wat die aksieplan sê, as die ICP, as die Asiatiese bloodvloei nou hier aankom, Diaphragm citri, en ons het hier 'n voorbeeld genoem waar dit nou naby Nelspruit gevind is, wat dadelik dan gedoen word, 'n 100 km sirkel wat in rooi aangewys word dan getrek, en dan word al die produksiegebiede op Google Earth geplot. En ons het die inspeksiepunte wat deur die geel pyltjies daar gewys is, het ons bepaal dat ons gaan soveel punte gebruik of moniteer as wat 3 spanne van 2 persone in 1 week kan klaarmaak, wat ons huidige kapasiteit is. So daarom is ons nou al hierdie punte uitgemerk, en as die scouts of die inspectors op die grond kom, kan hulle dit 'n bietjie aanpas om beter in te pas as dan nou gasheure daar is, om net presies te sien waar dit is, en dan sal hulle begin. Hulle sal aan die buitekant begin, en dan na binne toe werk van die 100 km sirkel, want ons wil graag sien hoe ver dit al klaar versprei het, en as hulle nou byvoorbeeld daarbo en oor die stad skielik vinnig weer ICP daar kry, dan gaan dit weer die sente van die volgende 100 km sirkel wees, en die delimitation survey sal weer daarvanaf begin, en so sal hy aangaan. As HLB die siekte eers opgespoor word, is daar 'n bietjie meer intensiewe aksies om die vangpunt, wat hier het ons Swellendam as 'n voorbeeld gebruik. So daar's 'n klomp konsentriese sirkels waarop inspeksiepunte uitgelê word, en dan is daar ook 30 km transects in al 4 rigtings, soos in die pers daar aangedui, waar monitering ook sal plaasvind. En ons sal weer eens van die buitekant af
na binne toe werk en as ons weer iets kry, 'n positief kry, dit sal die vektor wees wat ons sal toets want die simptome sal seker nog nie wys of opgespoor kan word deur PCR nie, so die vektor sal getoets word om aan te dui of dit wel versprei het. En as ons weer 'n positiewe bevinding kry, sal dit dan weer die middel van die volgende delimitation survey word. Dan as die vektor in die land is, dit sal deur chemiese bespuitings beheer moet word, area-wyd in die areas waar dit ingekom het, en ook die wortelstambehandelinge wat die bladvloeie kan beheer. Net om te wys hoe groot randeffek daar is, of die edge effect, as mens linksbo kyk en jy duidelik sien, so dat die vektor met die siekte van die bokant afgekom het, en dan word baie meer bome aangetas, daar aan die rand, aan die edge van die boot. En op die regterkant kan ons sien dat oorsee wat hulle daar doen, hulle sit ekstra bespuitings aan die kante van die bode waar die edge effect erger is, want dan sal jou beheer van die stille en die siekte baie beter wees. So dit is maklik om te doen in die boot, soos hy geel by pyltjie wys, van die rye is reg aangelê om maklik 'n paar ekstra bespuitings daar te sit. Maar net op die regter, aan die ander kant is die rye anders geleë, en dan is dit weer 'n bietjie meer moeilik, maar wat hulle dan doen is, hulle haal partykeer die 10de of 12de boom uit, sodat die trekker kan omdraai met sy spuitmasjien, en dan kan hulle die ekstra bespuitings op behandelings daar toepas. En dan in nuwe aanplantings, wat hulle doen is, hulle plant dat die rye in 'n ander rigting loop aan die kante, aan die rande van die plaas, sodat hulle wel ekstra bespuitings kan kry, soos met die rooi sirkels aangewys. Biologiese beheer, daar's 'n baie effektiewe parasiet, Tamarixia radiata. Daar is 'n kolonie in Californië waar ons hulle kan kry as ons wil, en ons sal baie graag hulle wil loslaat in Afrika, waar ons eerste keer of in ons buurlande, sê maar Mozambique, as ons ICP daar kry, en as ons toestemming kan kry om die Tamarixia daar los te laat, dan kan hy vestig in die bladvloeipopulasie, en dan wanneer hy aankom, sal daar 'n paar van die parasiete by wees, en enige extras wat ons uitgooi om te beheer, sal dan beter werk. Okay, nou net om klaar te maak, so ek sê ICP is op die oomblik in suidelike Tanzanië, HLB is in Kenia, en hulle gaan albei aankom. Dis net wanneer wat ons nog nie weet nie. So dis baie belangrik om te beplan, en vroeë opsporing is krities. Dis hoekom ons so baie aandag gee aan die monitering op die oomblik, en dan moet die planne baie deeglik uitgevoer word, en baie vinnig ook om die verspreiding te bekamp. En as ons die verspreiding kan bekamp, of die siekte kan weghou, so lank as moontlik, gee dit ons tyd om dalk nuwe remedies uit te werk, soos die weerstandbiedende rootstocks wat nie HLB optel nie, en daar's ook baie werk met peptides en nuwe tegnologieë wat teen HLB kan werk, maar ons het daai tyd nodig. Baie dankie. Baie dankie Wayne. Ek sien daar is 'n paar vrae wat deurgekom het. Ek dink ons sal hulle hanteer, miskien na my praatjie, want ek dink van die antwoorde sal deurkom, soos wat ons nou in die volgende aanbieding dit gaan hanteer, as dit reg is, Wayne. Ja, doodreg. Okay, thanks MC. Goed julle, dan gaan ons oor na die volgende aspek toe, en dit is die bestuur van vergroening. Is hy op? Waar is hy? Goed julle,
Ek begin hierdie praatjie vandag spesifiek vir die Suid-Kaap of Breede Rivier en Suid-Kaap gedeeltes en ek het gevra aanvanklik vir almal wat gehelp reël het en so aan wat moet ons praat en meeste ons het maar gesê asseblief Afrikaans, maar asseblief julle as daar enige vrae is, kan ons dit ook in Engels hanteer. Ons kan dalk hier en daar verwys na 'n aspek as dit onduidelik is. So vra net asseblief as iets onduidelik is. If anything is not clear enough, you can really ask us and I can explain again. All our slides are in English, so at least you'll be able to read it. Wat ons die bestuur van sitrusvergroeningssiekte in Suidelike Afrika is nogal uniek in die wêreld in die sin van maatreëls wat in plek gesit is deur produsente, tegniese personeel van CRI van daardie jare. En dit het gemaak dat 'n area soos Carino 40 jaar nadat vergroening basies sitrus uitgewis het in die Witrivier area, nog steeds vandag suksesvol en met baie goeie opbrengs steeds sitrus kan verbou. Maar dit het die belangrikheid of die suksesverhaal van hierdie bestuurspunte wat ek vandag met julle gaan deel, het gekom dat die hele area bymekaar gekom het. Dit was 'n area waar 'n besluit gewees wat geneem was. Luister hier, ons gaan aanhou met sitrusboer en hulle het dit wel reg gekry. Ons het al van hierdie aspekte wêreldwyd gaan aanbied op verskillende platforms en Leroux het daai jare Dr. Fanny van Vieren, Dr. Gerard Petersen het aanbiedings al gedoen internasionaal op ander symposia en so aan om basies ons bestuursaspekte te gaan deel. Nou, ek praat spesifiek oor Afrika vergroening wat totaal iets anderster is as HLB. En maar as ons na die beheermaatreëls kyk vir hierdie siekte, is dit krities belangrik om die voortbestaan en suksesvolle voortbestaan van 'n area te kan verseker. As dit nie gedoen word nie, kan die sukses van daai area nie gewaarborg word nie. En ek sal dit vir my, hopelik kom dit baie duidelik in my praatjie na vore, soos wat ek dit vir julle graag wil deel vandag. Die ander ding is, ek het reeds in 2005 al die eerste praatjie in die Suid-Kaap Breede Rivier aangebied oor die bestuur van vergroening. En ek dink aanvanklik was dit dalk nie so prominent nie, dit was nie so op die voorgrond nie en dit was verwaarloos oor die jare. So ek dink dit is krities belangrik dat ons sal ag neem op van hierdie aspekte, want dit werk. Dit is suksesvol. Soos Wayne genoem het, ek praat oor Afrika vergroening. Dit is 'n vloeium beperkte bakterie wat kandidatus Liberibacter africanus is. Dis nou maar wetenskaplike terme. Hoe versprei? Hy versprei hoofsaaklik deur middel van die vektor en in hierdie geval is dit Silla, so wat ons dit almal ken, Triosa, of dan endoordraagbaar. Dis ook 'n endoordraagbare siekte. Nou, die grootste uitdaging waarmee almal internasionaal sit met HLB en met Afrika vergroening is dat hy nog nooit gekweek kon word op 'n kultuur nie. En daarom kon daar nog nooit spesifiek na 'n middel gekyk word om spesifiek op die organisme se effektiwiteit of die produksie effektiwiteit teen die organisme te kon om dit te kon bepaal nie. Die grootste nadeel van hierdie siekte is gelukkig aan die een kant, want dit is so halwe waarborg vir sekere van die ouens is dat Afrika vergroening nie jou bome onmiddellik doodmaak nie. Maar die nadeel daarvan is, weet jy wat, ek het daarom nog tyd en dan verwaarloos mens die beheer van hierdie siekte. As ons net kyk bietjie na die geskiedenis oor die laaste paar jare of vanaf die siekte in Suid-Afrika ontdek is,
Dit is in 1932 is dit daar in die Rustenburg area ontdek. Op daardie stadium het Rustenburg 1 miljoen kartonne sitrus uitgevoer. Nadat die siekte daar homself gevestig het die koöperasie basies doodgeloop en al die sitrus in die Rustenburg area op daai stadium was vernietig gewees. Later van tyd in die 40er jare, middel 40er jare het dit na die noordelike produksie streke toe versprei. Hier in 1953 is dit in KwaZulu-Natal se produksieareas aangemeld en dit was tradisioneel die vergroeningsarea in die land. Ons noordelike produksiegedeeltes, die Oos-Kaap en die Wes-Kaap, sowel as die Noord-Kaap was gesien as siektevry. Maar ongelukkig in 1995 toe vind ons dat die siekte in die Stellenbosch area basies gevestig het en hy redelik wyd toe nou begin voorkom het. Ons het begin met opnames. Daar soos wat jy kan sien in die Stellenbosch area het ek begin met van die opnames en so het ons elke jaar teruggegaan opnames in verskillende magistraatsdistrikte gaan doen en soos jy kan sien het hierdie siekte basies groot gedeeltes van die Wes-Kaap en Suid-Kaap gedeeltes geaffekteer. Nou wat baie belangrik is, as ons kyk na die twee verskillende bakteries, die een is die Afrikanus een aan die linkerkant en dan HLB aan die regterkant. Wat ek net vinnig hier vir u wil uitwys is eerstens die Afrika vergroening is hittesensitief. Dit kom hoofsaaklik in jou koeler areas voor, so jy kan selfs 'n mikroklimaat hê in 'n spesifieke area en jou insidensie van die siekte in daardie area sal baie hoër wees as in 'n ander area. So jy sal byvoorbeeld in die Witrifuur area is die insidensie baie hoog, Witrifuur Carino area, maar na mate mens beweeg na die onderbergse se kant toe waar dit warmer is, kry mens nou basies kom die siekte nie voor nie. Simptoomuitdrukking met temperature van bo 30 grade raak dit baie moeilik om die simptome op die blare te sien, omdat die titerinhoud verdun word in die blare. So dan is dit nie baie maklik om dit te identifiseer of sigbaar nie. En dan, soos ek genoem het van die vektor, dit is triosa, en dan selfs aan die ander kant, wat ek dan net genoem het, met HLB, soos Wayne genoem het, hy kan, sy temperatuur range is baie groter as dit van Afrika vergroening. Nou wat baie belangrik is, en dit is hierdie aspek hieronder, dat beide van hierdie vektore kan beide van die organismes basies oordra. En dit voorspel nie vir ons goeie nuus nie. So triosa sal HLB in sekere areas kan indraai, en dan kan Diaphragm basies dieselfde doen met Afrika vergroening, om dit weer in areas in te dra waar dit nog nie voorkom nie. En dit is die uitdaging waarmee ons sit. As ons kyk na die gasheerreekse, en ek dink, I think Aruna will also talk about the host range for the vector, maar as ons na die siekte kyk, is dit al die citrus species of cultivars is basies vatbaar vir hierdie siekte. Dit is hoofsaaklik jou Rutaceae species en dan so Citrus fortinella wat geaffekteer kan word. Nou as ons kyk na die blaarsimptome, dit is ook 'n groot uitdaging waarmee sit binne in 'n spesifieke groep van hierdie cultivars. So byvoorbeeld 'n delta sal vir jou byvoorbeeld baie duideliker simptome uitwys as 'n Valencia. In die geval van mandaryne, wys jou na dorkots dit baie duidelik, daardie blaarsimptoom, waar met satsumas en so aan is dit minder sigbaar. Huidiglik is daar geen bestande cultivars beskikbaar nie. Daar word heelwat navorsing gedoen, veral in Florida en in Kalifornië, omdat hulle beide die siekte en die vektor het. En hulle kyk na verskillende variëteite, maar ook na sekere onderstamme. En ons het reeds ingeskakel by hierdie navorsing
instansies. En ons het al van die eerste onderstamme het ons ontvang in Suid-Afrika, waar ons basies van kyk wat is die effek op Afrika vergroening, of wat Afrika se vergroening op hierdie onderstamme is. Baie keer sal daar gevra word, maar wat is die ekonomiese impak dan nou van hierdie siekte, veral in 'n nuwe area waar dit nou nog nooit van tevore voorgekom het nie. En omdat dit nie die bome direk affekteer nie, is dit baie keer 'n uitdaging om vir iemand te sê wat is die ekonomiese impak hiervan. Eerstens, jou oesverliese kan wissel tussen 30 tot 100%, afhangende van jou populasiedruk of jou druk van die siektedruk wat jy in 'n spesifieke area het. Nou, as ons net na verskillende produksieareas kyk, 3 groot produksieareas het basies uit sitrus uit beweeg in die verlede weens die teenwoordigheid van Afrika vergroening. Soos ek genoem het, die Rustenburg area is byvoorbeeld een, en dan 'n ander belangrike area was byvoorbeeld in die Witrivier area. 'n paar jaar terug of vroeër jare was daar meer as 3 pakhuise in die Witrivier area. Huidiglik is slegs die Carino pakhuis nog steeds produktief in daardie area. Die Witrivier area se pakhuise het toegemaak en daar jy kry ook nie sitrus wat aangeplant word in daai area. Dit is hoe erg hierdie siekte indien nie reg bestuur word nie, 'n area kan affekteer. Nou wat ook 'n uitdaging is, mens kan baie keer vrugval kry wat vroeër plaasvind, spesifiek in areas wat die insidensie redelik hoog is van die organisme. Die vrugte self is onbemarkbaar. Jy kan dit nie stuur vir die plaaslike mark nie, maar definitief nie vir die plaaslike mark nie, maar ook nie vir die sapfabriek nie. Want uit 'n bitter smaak wat hy het en hulle selfs die sapfabrieke aanvaar nie eers dit nie. Jy kry stadig agteruitgang van jou bome. Ongelukkig, soos ek genoem het, maak dit nie die boom dood nie, so dis nie so dramaties nie en die ouens skrik nie dadelik daarvoor nie. Maar oor tyd sal jy beslis 'n boom agteruitgang kry, omdat hierdie siekte ook beweeg tot onder in die wortelsisteem en ook jou wortels affekteer. So 'n gesonde wortelstelsel is essensieel in die geval van vergroening en HLB. Net 'n paar foto's om te wys hoe erg dit kan wees. Hierdie is groot boorde hier in die Laagveld area. Nadat die oes gepluk is hierdie die vergroeningsvrugte wat verwyder is of word van boorde hier in die Laagveld. En as mens net kyk wat op die grond lê, kan jy sien hoeveel vrugte word verwyder baie keer en dit kon gepak gewees het. As mens net na die siekte self kyk, dis gewoonlik 'n sektoriale infeksie wat plaasvind. Met ander woorde, jy sal hoofsaaklik 'n tak kry wat geïnfekteer word. Veral op jou ouer bome sal jy 'n tak sien wat vergeel en dan baie duidelik uitstaan indien geïnfekteer. Jy kan ook sien hierdie groot boom wat 'n groot gedeelte van hom al reeds geaffekteer is. Dan wys dit ook baie duidelik tekort simptome, tekorte hoofsaaklik van jou sink en ystertekort simptome staan baie duidelik uit. Hier is 'n baie mooi tipiese simptoom van die blaar mottlings wat ons dit noem. Ek gaan nou meer in detail daaroor gesels. Jy kry geel nerve, amper soos in die geval van 'n ringuleringsfout of as daar 'n wortelprobleem sou gewees het, kry mens ook hierdie geel blaarnerve. En dan ook baie tipies is 'n kleiner blaarvorm voorkoms wat mens kry op jou vergroende tak teenoor 'n gesonde blaar. As ons na die blaarsimptome as sulks kyk, die vergeel is gewoonlik daai liggeel, so wat ek genoem het, is so vergeelde blaar wat amper 'n stikstoftekort aandui, maar is hoofsaaklik dan op een tak. Jou tipiese simptoom, so wat ons daarna verwys, is jou blotchy mottle, is hierdie oneweredige verkleuring van die blaar. Dan die klein blaartjies soos ek genoem het wat mooi regop staan, partykeer soos mense kan dit noem haasore of muisoortjies. En dan tipies ook baie duidelik sien mens baie keer jou sink en ystertekort simptome op daai blare.
Hierso is 'n baie mooi mottling wat mens op 'n Valencia boord. En hoe mens baie keer is dit baie moeilik om daai simptoom te identifiseer en om seker te wees, sit ek met vergroening of sit ek met 'n tekort simptoom? En baie maklik om dit te kan onderskei, as mens na die blaar self kyk, dit wat jy aan die een kant van die blaar sien, is jy veronderstel om aan die ander kant van die blaar te sien as dit 'n tekort simptoom is. Met ander woorde, dis 'n patroon wat jy sal kry. In die geval van vergroening, dit wat jy aan die linkerkant sien of aan die een kant van die blaar sien jy nie noodwendig aan die ander kant van die blaar nie. Soos byvoorbeeld met hierdie ystertekort simptoom. Soos jy kan sien, daarso is dit wat ek aan daai kant van die blaar sien ek baie duidelik aan hierdie kant van die blaar ook. Dan weet jy sit met 'n tekort simptoom. Maar as hy onevenredig versprei is, dan is die kans goed dat dit 'n vergroende blaar is. Hier is ook 'n blaarvergroening simptoom, net om 'n paar variasies vir julle te wys. Hier is die sinktekorte. Hierdie is ook 'n variasie wat mens kan kry. Daar sien julle die mottling aan die agterkant, maar dis die vergeelde blaarnerwe, wat net dui dat daar nie genoegsame voedsel en voedings vervoer na die punte van die blare toe deurkom nie, en dan kry mens nou daardie simptoom. Hier is ook net een van bietjie van nader af. Jy kry ook hierdie gekirkte are van die blaar self, kolkiewyns wat mens ook kan kry. Dit kan mens ook op sekere stadium is dit ook sigbaar. En hier is tipies 'n Adorkot boom met 'n spesifieke takkie wat geïnfekteer is en daai pragtige mottling wat uitstaan. Soos jy kan sien, die takkie self is baie ligter as jou gesonder blare wat aan die agterkant sigbaar is. Die blare is 'n bietjie kleiner en dan het hulle daai tipiese mottling effek op die blaar self. Dit is so, en dit is wat dit moeilik maak, dit is wat dit baie keer verwarrend maak, is dat mense 'n hele paar ander simptome ook kan kry, tekort simptome, versuiptoestande, wat kan voorkom, en dan is dit nou nie tipies vergroening nie. In hierdie geval, en spesifiek in julle area, sou ek sê, so wat ek al in die verlede ook voorgestel het, as jy twyfel, neem 'n blaarmonster en stuur hom in, laat ons hom eerder toets, om seker te maak. Die kans dat 'n boord, dat 'n hele boom besmet is, so daardie is skraal. Dis gewoonlik 'n enkele tak of 'n gedeelte van die boom wat besmet is. Maar neem eerder 'n blaarmonster en stuur dit in sodat dit geanalyseer kan word en ons dan vir julle spesifieke uitslag kan gee. Ek gaan bietjie later, heel op die einde van die aanbieding, sal ek presies vir julle sê hoe moet die blaarmonsters en waar jy jou blaarmonsters trek. Vrugsimptome, dit is natuurlik die maklikste om op jou vrugsimptome hierdie identifikasie te doen. As ons praat van vergroening, dit gaan oor dat die vrug basies nie mooi opkleur nie en uit daai groen skynsel nog steeds op hom het. En dit is waar vergroening vandaan kom. Ek hou van die beskrywing, want dit is baie tipies. Maar as ons ook na die vrugte kyk, gewoonlik is jou besmette takke en so aan is kleiner vrugte, soos wat jy daar kan sien. Hulle is in baie gevalle, nie altyd nie, maar in baie gevalle kan hulle lopsided wees, met ander woorde so misvormde tipiese vrug. En indien dit dan 'n saadkultivar is, indien jy dalk nog van dit het wat aangeplant is, sal basies jou saadjies wat in hierdie gedeelte van daai vrug is, as jy hom sou oopsny, sal dan abortief wees, teenoor 'n gesonde saadjies, soos jy hier kan sien. En dan natuurlik, soos ek genoem het, jou vrug kleur nie op, soos wat hy veronderstel is om op te kleur nie. Ek het 'n paar voorbeelde hierso van verskillende variasies wat ons al gekry het en so aan op jou Satsumas, is dit die tipiese voorkoms wat mens kan kry op 'n Adorkot, soos wat jy hier kan sien, vergroende vrug teenoor 'n gesonde een, kleiner, en dan daai vergroende voorkoms wat hy het. Suurlemoen is bietjie moeiliker om te identifiseer, omdat mens soveel tekort simptome op 'n suurlemoen boom baie keer kry.
En maar ja, hy sal ook daarvan van die stingelkant af sal hy begin geel raak en dalk sal die pynkie nou nie onmiddellik verkleur nie. In die geval, hier is nog 'n ander variasie van die clementines, soos jy ook kan sien, baie kleiner teenoor jou standaard of die gemiddeld van die vrugte wat op die boom voorkom. In die geval van Valentias, hier is die twee verskille positief en gesonde vrugte. Ook weer eens die kleiner vrug, nie heeltemal opgekleur nie, soos jy hier kan sien, hy het effens opgekleur. Is nie so definitiewe verskil van geel en groen nie, maar die vrug self vertoon steeds effens groenerig. Ook baie tipies is as 'n vrug sou afval, sal jy kan sien daar waar die calyx geheg het aan die vrug, is daai voorkoms geel, waar daai vruggie basies geval het. Hier is ook 'n voorbeeld, jou vruggies kan dalk ook akkervormige voorkoms het en soos jy ook kan sien, as die calyx afval, sal hy basies geel voorkom. Hier is ook 'n tipiese vrug, hy is nie lopsided in hierdie geval nie, maar hy het wel begin verkleur daar van die stingelend af en dit is ook 'n goeie aanduiding dat hy wel positief is. En dit is waar ons waar jy dit ook baie maklik kan identifiseer met jou kleur, jou color inversion wat voorkom op hierdie vrugte wat geïnfekteer is, of hierdie takke wat geïnfekteer is. Jou vrug normaalweg sal van die blomkant af natuurlik opkleur. In die geval van vergroening sal dit altyd van die stingelend se kant af sal hy begin opkleur. En soos wat jy daar kan baie duidelik sien, lopsided vrug en hy het van daai kant af opgekleur met 'n blaarvoorkoms reg agter daardie vrug. Kyk daai mooi 'n motteling wat daar voorkom. Dit is nie te kort nie, want dit wat jy hierdie kant van die blaar sien jy basies nie aan die ander kant van die blaar nie. 'n Baie mooi voorbeeld van vrug en blaar simptome. En dan as mens natuurlik nou hoekom dit so maklik is om te identifiseer as jy vrugte het, as daar vruggies is en dit lyk so, pluk mens hierdie blaartjies direk agter daai vrug. Maar ek sal nou meer klem lê op die monsterneming. Wat mens ook kan kry op sekere van die geaffekteerde vrugte, as jy daai vrug druk met jou duim, sal jy hierdie silwer loodagtige donker merk kry op daai vruggie, en wat ook vir jou aanduiding is dat hy wel vergroeningspositief is. Ek gaan nie baie praat oor die vektor en so nie. Dis maar net om weer uit te wys oor die psylla merke op die blare. Soos julle self weet, aan die onderkante is die neste, die nesies van die nimfe waar hulle voorkom, en dan natuurlik die triosa self, en dan hoe seveer of hoe erg dit wel kan voorkom. En soos jy self weet, ek het dit selfs verlede jaar toe ons in die Suid-Kaap was, het ek dit op van die bome se takke gesien dat daar wel 'n baie hoë populasiedruk in die Suid-Kaap en Breederivier Vallei is. Goed, as ons dus praat, beheerstrategieë. Eerstens van die industrie se kant af, wat het ons gedoen, wat het ons in plek gesit? Eerstens, ek dink die mees belangrikste aspek is, en dit is die suksesverhaal van ons industrie, is ons plantmateriaal en die bron daarvan, dat dit alles skoon is. So, die werk wat standaard gedoen word met enige nuwe kultivar wat inkom, wat het sy ingevoer word, of wat in die sisteem geregistreer word daar groeipuntenting gedoen deur die LNR en die CRI, die vermeerdering van ons plantmateriaal word by die grondvestblok gedoen, wat ver weg is van enige kommersiële citrus aanplantings, om te verseker dat ons bedryf skoon is, en soos jy self weet, ons bedryf sit nie met baie erge siektes nie, weet so citruskanker en daai klas van goed is nie, ons is bitter gelukkig, en dit is toe te skryf aan die werk wat hier agter die skerms gedoen word, om dit te verseker. Dan natuurlik, soos wat ons altyd sê, jy plant net gesertifiseerde plantmateriaal wat bestel is by 'n geakkrediteerde of geregistreerde kwekery.
En dan saam met die departement van landbou en daar moet nou Daldraad gestaan het en nie Daphne, maar ons weet almal, ons praat van die departement van landbou, is saam met hulle het ons gewerk en ons het beperkings in plek gesit vir die beweging van plantmateriaal van besmette areas na skoon areas toe. Hierdie is en dit is krities belangrik om die verspreiding van die siekte so vinnig as moontlik of te beperk. In die geval van die Oos-Kaap wat huidiglik nog as negatief geassosieer word, het ons ook in samewerking met hulle 2 bufferzones in die Wes-Kaap gedeelte en ook in die KwaZulu-Natal gedeelte geïmplementeer wat jaarliks geïnspekteer word met in samewerking met Daldraad en CRI om te verseker dat daar nie enige het sy die vektor of dan plantmateriaal in die Oos-Kaap in beweeg nie. Maar so ook na die ander gebiede toe waar citrus geproduseer word, mag daar nie plantmateriaal van die oranje gedeeltes na daardie gedeeltes toe gestuur word nie. Goed, as ons dan meer na plaasvlak toe of na area vlak toe beweeg en hier wil ek weer eens die Kirkman situasie uitlig om te sê 40 jaar nadat vergroening geïdentifiseer is hier in die noorde en spesifiek in die Witrivier area word daar nog steeds met groot sukses citrus geboer, maar dit was 'n area wye besluit wat geneem was. Hulle het byvoorbeeld daardie jare besluit daar word nie suurlemoene in hierdie area aangeplant nie, omdat die suurlemoene so 'n goeie bron van infeksie is. So alle verwaarloosde boorde en wat hulle van bewus was verwyder. Daar was nie aanvanklik suurlemoene aangeplant nie en hulle het gekonsentreer toe van daar af aan op die basiese praktyke wat kan bydra om die inoculumdruk as ook die siektedruk te verminder. So die eerste ding was skoon plantmateriaal natuurlik om slegs dit te gebruik. Dan die tweede aspek is die aanplantings dat dit so ver moontlik, dit is nie altyd moontlik nie, maar so ver moontlik jou aanplantings noord-suid gevestig moet word. En wat is die rede daarvoor? Dit is net om die toestande waarin jou silla kan oorleef, dat dit nie 'n suitable habitat is wat vir hulle gevestig word nie. Met ander woorde, die koeler gedeelte van jou boom is minder as jy noord-suid aangeplant het as wat jy oos-wes aangeplant het. So dit was nogal 'n standaard praktyk wat baie goed gewerk het. Dan monitering. Monitering was nie slegs eenmal 'n maand gedoen nie, aanvanklik was dit weekliks gedoen. En op hierdie huidige stadium, omdat daar nou bietjie meer suurlemoene ook in die area aangeplant is, word hierdie monitering basies op 'n weeklikse basis ook gedoen. En daar kyk hulle na vektore, na die vektor en dan vrug en blaar simptome. Ook 'n baie belangrike aspek is die opleiding van die personeel gewees, om vir hulle presies te wys hoe lyk 'n positiewe vrug, sodat hulle dit kan identifiseer, sodat hulle daai tak kan merk, sodat daai tak verwyder kan word. En dan natuurlik ook die blaarsimptome, dat as hulle iets opmerk, dat hulle dadelik die plaasbestuurder of die eienaar kan kontak en sê, weet jy wat, kom ons kyk hierso is ek flag hierdie spesifieke tak of takke in hierdie bome. Dan ook baie belangrik, onmiddellik as 'n verdagte tak waargeneem is hy onmiddellik gemerk met verf, sodat daai merk nie verlore gaan nie en daardie tak word in die winter dan verwyder. En dan enige verdagte blare en takke wat voorkom is ingestuur en ontleed om seker te maak of dit vergroening is of nie. Dan natuurlik die verwydering van ou verwaarloosde
verwaarloosde boorde. Dit was 'n standaardpraktyk aanvanklik in die Carino area. Nou in 1995 tot en met 2005 met ons opnames wat ons in die Weskaap gedoen het, was daar baie verwaarloosde suurlemoenbome, boorde wat basies net daar gestaan het. En dit was die bron van infeksie vir daardie spesifieke areas. Ek weet, ek was by 2 geleenthede by waar ons professor Bouwey uitgebring het, en saam met hom en Dr. Henne Leroux was die dryf gewees om te kyk of ons nie op 'n statutêre basis die Weskaap kan dwing om daai boorde te laat verwyder nie. Ongelukkig was dit nie suksesvol nie, en ongelukkig sit ons dan nou vandag met hierdie hoë druk wat julle in daardie spesifieke areas dan mee sit. Maar enige verwaarloosde boord moet eerder verwyder word. En selfs as dit 'n ou boord is wat so op die randjie is van, weet jy wat, gaan ek hom verwyder of gaan ek hom nie verwyder nie? Kom ons gee hom nog 'n kans vir die plaaslike mark argument onthaal dit. Verwyder eerder daardie boord as om met hom aan te gaan. Dan natuurlik jou winterflush, as mens dit kan tot die minimum beperk. Nou dit is 'n groot uitdaging in die Weskaap. Ek weet met julle reëns wat julle basies kry, maar hier by ons in die noorde sal ons basies ons besproeiings bestuur. Ons sal daardie boorde baie droër bestuur. As ons 'n 10 mm reën kry op 'n boord wat ten volle besproei was, sal daai boom onmiddellik begin flush, omdat dit warmer is hier by ons. En dit sal onmiddellik vir jou 'n kans gee dat die vektor onmiddellik kan op daardie nuwe flush kan toesak, en dit veroorsaak op die einde van die dag dat jou September, wat jou hoofflush is, waar die grootste populasie voorkom, dat jy alreeds met 'n agterstand dan begin, in die sin van 'n hoër populasie van die vektor. En dan natuurlik ook mense stikstofvlakke, dat mens dit in die wintermaande moet dit baie laag wees, juis sodat die boom nie 'n boost kry sodra hy dan reën kry nie. Dit is 'n uitdaging in die Weskaap, ek glo, maar dit is iets wat daar uitgewerk sal kan word, sodat mens nie flush in die winter kry nie. En daarom ook die gesinkroniseerde flushes is baie beter om te kan bestuur. So as mens daai flushes kan bestuur, is dit baie makliker om jou populasie druk, veral op jou vektor, so laag as moontlik te kan hou. Die lente flush is die mees belangrikste ene, en dan neem dit af, geleidelik af na jou herfstflush. En met baie van die sistemiese produkte wat aanvanklik toegedien kon gewees het op selfs draande bome, iets soos immediate louprit of daai tipe confidors wat ons dit ken, het hy nie meer bene hier in laat somer nie. En dan moet mens dit opvolg met ander produkte. So maar jou lente flush is die mees belangrikste flush om jou populasie druk af te kry en sodoende te verseker dat jy nie hoë druk later in die seisoen het nie. Verwydering van ou verwaarloosde boorde. Ek was by waar ons ou boorde in die Ooskaap laat verwyder het, en om seker te maak dat dit nie dien as 'n bron van infeksie vir die kommersiële boere wat wat op hierdie stadium nog produseer nie. Baie belangrik, maar ons sal nou daaroor praat, die hergroei op van hierdie ou bome moet ook 200% beheer word. Nie 100% nie, 200% beheer word. Goed, as ons dan begin kyk na bestuurstrategieë op plaasvlak, as ons kyk na nie draande bome, grondvoorbereiding moet voltooi wees voordat die bome op die plaas arriveer. 'n boom wat onder 'n boom of langs die skuur staan, omdat my grondvoorbereiding nog nie klaar is nie, kan geïnfekteer word en gaan dien as 'n bron van infeksie vir jou eie plaas, en dit gaan versprei van daar af en selfs jou buurman kan geaffekteer raak. So jou grondvoorbereiding moet totaal al klaar wees, dat as die bome op die plaas arriveer, moet dit binne die eerste week nadat dit afgelaai is, moet dit geplant word. Direk na plant is die standaardpraktyk hier in die Carino area dat die bome met 'n confidor toegedien word,
omdat hy 'n baie langer beskermingstydperk het, en ons doen soveel as afhangende van die seisoen. As dit 'n baie warm seisoen is later in die jaar, dien ons tot 3 konifidor toedienings toe op daai nie draande jong bome, en dit verseker dat jou jong bome definitief skoon is van enige silla, en dan dit beperk ook die infeksie wat moontlik kan plaasvind. Dan monitering, soos wat ek genoem het, moet op 'n gereelde basis plaasvind, spesifiek vir silla, en dan enige simptome wat op hierdie jong boontjies mag voorkom. En as dit eenmal 'n week dan nie moontlik is nie, ten minste eenmal 'n maand moet daardie monitering dan gedoen word. Moet ook nie hierdie jong boontjies net voor die winter, enigiets van middel somer tot herfs, moet nie enige bemesting kry nie. En dit is net hoofsaaklik om jou flush beheer gedurende die laatsomer en deur die winter te kan help beheer. En dan as daar enige boontjie is wat enige teken toon dat hy simptome het, stuur daai monster in, dat ons 'n toets, dat daai boontjie se muur verwyder word. Om nie met hom aankarring of wat ook al nie, verwyder hom onmiddellik. Goed, as ons dan praat van jong bome, tot en met 5 jaar, weer eens ook belangrik om elke flashperiode te beskerm. Weer eens die lenteflash is die mees belangrikste ene, en dan ook die ander flashperiodes. Monitor weer eens, soos ek gesê het, reg hierdie seisoen, weekliks, maar indien nie moontlik nie, ten minste op 'n maandelikse basis. Vir enige silla simptome op die blare, of dan selfs visuele blaarsimptome. Weereens, daai flush kontrol of synkronisasie van jou flush gaan net jou bestuur vir jou vergemaklik. So as mens dit basies deur middel van bemesting en besproeiing kan synkroniseer, sal dit net jou bestuur van jou vektor baie makliker maak. En weer eens, tot en met 5 jaar oud, as 'n boom positief toets, verwyder daai boom onmiddellik, want hy gaan dien as 'n bron van infeksie later aan en vir jou ander boorde. So ongelukkig in hierdie geval is dit wat die mees suksesvolle manier is om met hierdie siekte saam te lewe. Also dis van ouer bome praat, 5 jaar en ouer. Ook weer eens, die belangrikste aspek is om daai flushes te beheer, en jou weer eens klem op die lenteflush, en deur middel van jou besproeiing en jou bemesting. En dan, as daar dan moontlik 'n positiewe takkie is, wat positief toets en so aan, kan daardie spesifieke tak gemerk word. Merk hom met verf op die stam, en dan kan daai tak in die winter verwyder word. As ons die takke verwyder, is die belangrikste punt hierso is, daai tak moet teruggesny word, tot op sy punt, waar hy by die hoofstam basies ontspring. Dis waar daai tak afgesny word. Moet hom nie 'n entjie terug van waar die geïnfekteerde blare voorkom afsny nie. Jy gaan wel hergroei daarso kry, maar en die bakterie kon al reeds terugbeweeg het in die oorspronklike stam, of na die oorspronklike rigting van die oorspronklike stam, en die siekte gaan maar net basies voortgaan as hy te kort afgesny word. Hierdie is 'n resep wat die Karino-boere gebruik om basies daai hergroei nadat 'n tak verwyder is te kan beheer, maar jy kan enigiets gebruik wat daai hergroei basies beheer om te verhoed dat daai hergroei weer uitgroei. Nou, hoekom het ek hierbo genoem dat ons basies hierdie takke in die winter verwyder, is omdat ons nou deesdae basies tot somers snoei doen. Die somersnoei moet hoofsaaklik
konsentreer op jou nuwe groei wat verwyder word. As enige harde hout in die somer uitgesny word, gaan dit hergroei stimuleer. En ongelukkig 99% van die gevalle sal daai tak wat basies positief was, daai hergroei gaan ook positief wees. En dit gaan onmiddellik silla lok, want jou takkie wat jy afsny, of daar waar die tak verwyder het, die nuwe hergroei gaan liggroen van kleur wees, en dit gaan jou silla onmiddellik lok, en hulle gaan voed op daai blare, en natuurlik versprei hulle dit dan in die res van die boom en na ander bome toe. So, dit is belangrik om basies hierdie aspek ook in aanmerking te neem. In die somer slegs jou nuwe groei, en dan in die winter sny ons harde hout uit. As ons dan kyk na ouer bome, want as 'n boom basies al geïnfekteer geraak het, en spesifiek in julle area dalk waar daar nie soveel klem gelê was op vergroeningsbestuur nie, kan dit wees dat een of meer as 2 takke dalk al reeds besmet is. Werk ons op maksimum 3 takke in 'n geïnfekteerde boom, wat nog die boom gereken kan word as veilig om te staan. Andersins moet daai hele boom verwyder word. So as daar meer as 3 takke is wat positief is op 'n boom, verwyder eerder daai hele boom. Sny hom kort op die grond af en verhoed dat daar enige hergroei onder op die hoofstam plaasvind. Hier is net om te wys, as die snit nie baie goed gedoen word nie, hierdie hergroei wat dan uitkom, is definitief positief, en as jy, dit sal onmiddellik die silla lok, omdat hy baie ligter van kleur is, soos jy kan sien, kyk, daar is 'n gesonde blaar, en hier agter ook, en die silla sal hier op voed, onmiddellik die bakterie opneem, en dit dan versprei na ander gedeeltes, in die boom self, of dan na buurige bome toe. Hier is 'n snit wat gedoen was, ek het hierdie foto in die Weskaap geneem, op 'n Nadorkot boord, baie mooi snit wat daar gedoen was, geen hergroei het plaasgevind nie. Soos wat ek genoem het, enige besmette tak, hier is nou nog 'n besmette takkie wat hier voorkom, daai hele tak, hy moet nie daar afgesny word nie, daar is hy met verf gemerk, hy moet hier by die hoofstam, moet hy basies verwyder word. Goed, as ons dus kyk na die monsternemingsprosedure, baie belangrik, as van hierdie mottling blare voorkom, dan trek jy net van daai simptomatiese blare. Dit is al wat jy hoef te trek. As daar nie simptomatiese blare is wat voorkom nie, as jy nou onseker is, wat moet jy trek? Dan vat mens blare wat silla skade op het, of blare wat tekort simptome het, of dan blare wat direk agter 'n vrug wat geïnfekteer is, daai blaartjies wat direk agter daai vrug op daai takkie voorkom, dit is die blare wat getrek word. Minimum van 10 blare, maksimum 15. Moenie te veel blare pluk in 'n sakkie, moenie dink jy doen dit goed om 'n oordentlike monster te trek nie. Trek liewester 15 blare, as jy onseker is, trek nog 'n sakkie, maak nog 'n monster op, en trek nog 10 tot 15 blare, dat mens doodseker is. As jy te veel blare trek wat nie positief is nie, dan kan dit die titerinhoud verlaag, en as dit dan in die laboratorium ontleed word, dan kan jy 'n vals negatief basies dan kry. En dit is waarom ons klem lê, dat jy spesifiek simptomatiese blare moet trek, of dan, soos ek genoem het, silla blare, of dan die wat tekort simptome het, maar nie meer as 15 nie. Baie belangrik, neem dan die koördinate van daai boom, as jy 'n kaart het, merk dit op daai spesifieke kaart waar jou die monster getrek het. Jou adres moet baie volledig wees, jou kontakbesonderhede, watter cultivar praat ons van, onderstam, en dan natuurlik die plaasnaam en daai klas van goed is op die papiertjie. Merk dan daai spesifieke tak, as die resultaat terugkom, sodat die tak verwyder kan word. As hy positief is, indien nie, dan hoef jy hom dan natuurlik nie te merk nie. Jy hoef dit net in 'n plastiese sakkie te sit, en jy kan dit in die yskas bære, indien jy dit nie dieselfde dag of die volgende dag kan stuur nie, maar dan kan dit maar net basies met
met 'n koerier na Nelspruit gestuur word. Ja, vir ontleding. As mens na die boord self kyk, jou hoogste populasie, julle het ook in Wayne se aanbieding gesien, is hoofsaaklik langs jou windbreuke of naby jou inheemse bosgedeeltes, daai eerste 1, 2 of 3 rye, dit is waar jou hoogste populasie van Scylla sal voorkom. So as jy ook jou monsters dan moet trek, kyk dan spesifiek in hierdie areas of jy positiewe identifikasie kan doen van blare of vrug simptome. In die middel van jou boord is die insidensie gewoonlik baie laag. As jy 2 windbreuke in 'n ry het, kan mens nou natuurlik net om daai windbreuke basies kyk waar die vektor of dan die siekte-insidensie dan hoër sal wees. Goed om dis op te som, eerstens, ek dink ek wil dit net weer eens beklemtoon, indien ons nie gaan kyk na 'n area-wye benadering van hierdie siekte nie, gaan dit nie suksesvol wees. Dit help nie 1 of 2 produsente pak dit 100% aan en die res nie. Dit moet 'n area-wye ding wees, almal moet saam besluit, jy hoef nie dieselfde produkte te gebruik of wat ook al nie, maar die benadering moet basies net daar wees, en die wil, om dit te wil doen. En dit sal die sukses van langdurige sitrusproduksie kan verseker. Hier is ons bome in die Nelspruit area wat 20, 30 jaar oud is, en hier is baie hoë druk van die organisme, die siekte self en dan ook vektor. So dit is moontlik. Dan natuurlik die opleiding en identifikasie, op die identifikasie van simptome, vrugte, blare, asook die vektore. Monitering, krities belangrik, en Aruna sal nou ook 'n bietjie meer daaroor gesels, ten opsigte van die vektor, maar ook van verdagte simptome op die blare en op die vrugte. Ek kan nie hierdie genoeg beklemtoon nie, flush management is krities belangrik. Ons snoeimetodes, ons bemesting, besproeiing, baie belangrik. Dan die verwydering van ons inoculum. Ja, dit sal die insidensie in die area definitief afbring. Hoe meer of na mate mense dit op 'n gereelde basis doen en almal deelneem daaraan. Indien jy enigstens twyfel, trek 'n monster. Dit is die beste benadering wat ek dalk vir u kan aanbeveel. As jy onseker is, trek 'n monster, 'n blaarmonster, stuur dit in sodat dit ontleed kan word. En die beste tyd is enigiets van herfs tot en met einde tot in die lente. In die warmer maande is dit nie geskik om dan monster te trek nie, want jou titer inhoud, soos wat ek genoem het, sal dan dalk baie laag wees. En dan op die einde van die dag, dames en here, is dit ons almal se verantwoordelikheid. Ons kan doen soveel ons kan agter die skerms van CRI se kant af, van industrie se kant af om regulasies en beheerpraktyke in plek te plaas. Maar op die einde van die dag is meeste van ons oë en ore op die grond ook. En as jy weet van enige onwettige plantmateriaal wat in die land ingebring word, laat weet ons. Want laat ons kan opvolg om seker te maak dat ons nie vreemde siektes, skadelike siektes in ons bedryf inbring en sodoende probleme veroorsaak nie. So met dit is ek klaar. Ek wil vir julle sê baie dankie dat julle geluister het. Ek hoop dit was duidelik genoeg. Ek wens ons kon daar gewees het sodat ons dit hands-on kon geïmplementeer het. Maar ten minste het u nou die agtergrond, daar gaan 'n vrugtejoernaal artikel ook nou verskyn, wat basies hierdie sal opsom en baie duidelik of baie in detail verduidelik hoe die Kirkman situasie 'n suksesstorie is. En dan, maar ons sal definitief in die toekoms weer kan terugkom en dat ons kyk of ons die implementering mee kan help. En dan ook die identifikasie van die opleiding ten opsigte van die identifikasie van die blaarsimptome en vrugsimptome. Ons kan dit ongelukkig nie nou doen met die
beperkings wat daar in plek is nie, maar ons kan dit definitief volgende jaar terugkom en dit kom doen. So van my kant af, baie dankie. Goed julle, ek is seker en ek hoop daar's baie vrae dat ons kan weet wat ons nou kan hanteer. I'm going to give over to Aruna now, so that she can continue on the monitoring and vector control, and then after that we'll handle the questions. So Aruna, it's over to you. Thank you. So good morning, everyone. As MC was saying, monitoring and control of the HLB vector is an important component of management of HLB, and this is what I'll be talking about. Just a brief on the HLB vector, damage symptoms, biology, following on to management of HLB vector. So there are two known HLB vectors, the African citrus trioside, ACT, Triosa eritrea. Previously, we used to call it citrusilla. So it is present in South Africa. As MC was saying, it's a vector for the African greening, Candidatus liberibacter africanus. And then there's also the Asian citrus psyllid that Wayne covered, Diaphragm citri. This insect is not present in South Africa, but it can potentially be introduced. It is present in some parts of East Africa and West Africa. In East Africa, there have been records of it close to the Mozambican border, so it's a question of time when the vector comes, and there have been preparedness plans, as Wayne has presented, for this vector. So I will mainly focus on the HLB vector now that is present in South Africa, the ACT. As I said, we previously called it a citrusilla. So just briefing you on the damage symptoms, which has been well covered by MC, the biology, and finally monitoring and control. So as MC was saying, one of the main sort of symptoms is those distorted leaves and cavities, pit galls. MC was referring it to the nest and bumps, but it's also important to just check flush and on these young flush on the edges of these leaves. There are eggs that are laid, eggs that are on stalks, so it looks like yellow little spots around the edge of the leaves. But the most important or obvious symptoms are these distorted leaves and cavities and pit galls. So if you lift these leaves underneath, you will see the limbs. They are nicely established inside, and these cavities are actually formed as a result of the feeding of these limbs. So just on the life cycle of ACT, an adult female can live for 1 to 2 months and lay 300 to 800 eggs in her lifetime. So now, depending on abiotic conditions, on temperature, humidity, these eggs will hatch in 6 to 15 days and into nymphs. There are 5 nymphal stages, and again, depending on temperature and other abiotic conditions, this can take between 17 and 43 days. And then there is an adult ACT that emerges. Initially, it looks green, then it develops into full color, yellow or brown. And in about 2 to 7 days, it starts laying its eggs. So you could look at 6 to 8 generations if there are some optimal conditions per year. So the hosts of ACT, they are mainly restricted to plants within the Rutaceae family, Citrus, Fortunella, Murraya. Some of the indigenous rutaceous plants I have here in the slides include Clausina anisata, horsewood,
Vepris lanceolata, the white ironwood, and Xanthosxylum capense, the small knobwood. So I've seen that they are well distributed in the Swellendam and Breda Rivier area. So this is a very important thing to watch out if you have these indigenous Cretaceous plants near citrus orchards, because they are also hosts of ACT. So one important thing with ACT is that its population is highly influenced by flush. So it's well correlated, the population of this vector is well correlated with new flush. There has been this nice study by Cutling in Eswatini back in the early 70s, where he really depicted well that, you have a peak of Scylla adults soon after flush. So it's a really nice thing to know that you can expect high numbers of your ACT soon after the major flushes. So these eggs are laid exclusively on young leaves and shoots, and the nymphs actually develop on the young leaves and shoots. So an important characteristic with ACT is that it is a heat-sensitive species. The optimal temperature for development and survival of this species is between 21 and 27 degrees. At higher temperatures, it doesn't do well, so high depths at temperatures above 32 degrees. The minimum temperature threshold for development is 10 degrees. This species has a good dispersal ability. It is capable of dispersing of up to 1.5 kilometers, even in the absence of hosts, and obviously a higher dispersal rate which is aided by wind. So MC nicely touched on that. ACT likes to live on the edge. So there was this study done by Samways and Manicum in 1983 in citrus orchards in the Nelspruit area, where they really showed that ACT tends to be present more on the edges of the orchard, so nearer to the source of infestation. In this case, it was more towards the northern sides of the orchard. So this is where, knowing with this knowledge, this is where you should look out for ACT. You should scout for it or place your traps on the edges of the orchards. So adults and nymphs acquire bacteria associated with the African greening, HLB, so they can acquire that within 1 to 2 hours after feeding. And the adults can easily transmit the bacteria when they feed from one plant to another. And that's how the African greening gets spread out. So now on the management of ACT in citrus orchards, on non-bearing trees, there is no real check for infestation. It's mostly preventative, but on bearing trees, it's very important to check for presence of the vector, yellow sticky traps. There's a threshold for it. If you're using yellow sticky trap for monitoring of citrus pests, then and you see one adult ACT per week, then you really need to treat. But most importantly is to check visual scouting of psyllid infestation on the young flush. And the period of scouting is between August and March. So the major flushes, August to October, November to December, and February to March. So this is very important, before with your major flushes, that's when you scout the young leaves for signs of ACT eggs or nymphs. So there are a few control options, and that's in our production guidelines. I will highly recommend that you look into the production guidelines that was drafted by Tim Grout. So the control options, there is soil treatment with imidacloprid. That, however, I have it in red because there have been recent changes with regard to the MRL for this chemical, especially for the EU market. So, but for non-bearing trees, this is still an option, and the rate is 4.5 grams of
imidacloprid confidor in 1 liter of water per tree. Or if you use the SC, it's 9 ml of imidacloprid in 1 liter of water per tree. There is also the dimethoate as a possible soil treatment. Then there are various trunk treatments, undiluted methamidophos, acephate, which has been recently registered, and mospelin on tree trunks, and there are various foliar spray treatments. But the problem with all these chemicals is that the pre-harvest intervals are quite long. So with imidacloprid, as I said, there have been changes. I will refer to this recent cutting edge that was issued about the changes for EU. So the pre-harvest interval, 212 days for the EU. It's not to be used on bearing trees for fruit destined as from July 2022. With all these other chemicals, there's also quite long pre-harvest intervals. So you really need to check the pre-harvest interval before application of these products. So this is what I've referred to as the change in EU MRL for imidacloprid. This is a cutting edge number 325 that was issued this month. So what is recommended then for Scilla and aphids to use alternatives to imidacloprid for the spring flush. So the use of stem treatments is then recommended for bearing trees. And the chemicals listed are methamidophos, acetamiprid, or acephate. Obviously, you have to check the pre-harvest interval when using these chemicals. So full cover sprays that can simultaneously provide mealybug and citrus thrips control can also provide ACT control. So this was on ACT, and I'll just briefly touch on ACP, the HLB vector that we don't have here, but it can potentially be introduced, so we must be on the lookout for this vector. So in 2017, we issued a cutting edge, really recommending for early detection of ACP in South Africa. We recommended growers to monitor throughout the year using yellow sticky traps. There's an ACP trap that is available from Insect Science. So please consult this cutting edge for more details. So just in summary, what is recommended with trapping for ACP is in orchards, the use of 6 traps per 100 hectares. Very important, the ACP distribution is very much similar to the ACT distribution. It's mostly occurring on the edges, so it's very important to have the traps on border rows and outside of tree canopy, and to check the traps for presence of ACP at least once a month. We really need to use a hand lens or headband magnifier. These are very small insects. If you can see this picture, so it's very different to the ACT. It has this dog ear-shaped wings. So it has a mottled wing shape, very different to ACT, which has a transparent wing. So if you see such a specimen, I would recommend that you contact Wayne. If you also have traps in the orchards, you can send these traps to the biosecurity team at CRI. We have a nice trap reading team, and they can screen these traps for you to check for presence of ACP. So in summary, very important to scout and trap for psyllids, and the important period are the major flush period, August to March, coinciding with the flushes, and very important to treat in case of pest presence, and preventative if you have a history of psyllid infestation. Trunk treatments with methamidophos, acephate, acetamiprid are possible options on bearing trees, especially if you're sending your fruit to the EU. Imidacloprid is still a possibility on non-bearing trees. Very important to bear in mind that we have a very capable vector near the Southern African region that we have to watch out for, and it's good to set out traps for early detection of this pest. Well,
thank you for this. This is the end of my talk, and I'll welcome any question. Thank you very much, Aruna, for a very good talk, very informative. En ja, julle, ons kan nou na die vrae toe. Ek sal van bo af begin. Ek sien hier's 'n paar. Indien ek if there's a question, then I will ask the specific presenter maybe to answer that so on. Okay. So ja, dankie Eugene. Een van die vrae was, is daar 'n moontlikheid dat die patogeen op van die onkruide kan oorleef, soos in die geval by die wingerd? Johnny, dis soos wat ek genoem het daarso, die organisme kom spesifiek op die Rutaceae gasiereeks voor. So op hierdie stadium is dit die enigste gasiereeks wat wel 'n probleem mag wees. So nie die onkruide nie. Hierdie takke wat besmet is uit te sny, kan jy die siekte in die boom wen of moet jy die boom verwyder? Soos wat ek daar genoem het, definitief by gevestigde boorde is dit die standaard praktyk wat hier in die Laagveld gevolg word om enkele takke te verwyder, maar soos ek genoem het, is daar meer as 2 takke is, sal ek eerder die hele boom verwyder om net doodseker te maak dat daardie boom nie as 'n bron van infeksie sal dien vir ander bome nie. En dan ook verwaarloosde bome in 'n spesifieke boord. Jy weet, baie keer kry mens een boom wat maar trietserig is en hy wil net nie regkom nie. Verwyder eerder daai boom. Want hy gaan baie keer vroeër flush as wat jou ander bome gaan flush, omdat hy onder stres is en daai tas van goed en veral langs jou windbreuke. Is dit belangrik om na daai bome op daai bome te konsentreer. Verwyder eerder daai trietsige boom. Anders kan hy ook dien as 'n bron van infeksie. En dan enige jong aangeplante boompie moet dadelik verwyder word tot op jaar 5. Ons is so streng hier sodat tot op jaar 5 word daai boom se muur verwyder as hy geïnfekteer sou gewees het. Ek hoop dit is duidelik. Doen hulle voorkomende bespuiting, wat se chemie gebruik hulle vir die edge bespuitings? Wel, hulle gebruik maar die standaard produkte wat geregistreer is in hulle spesifieke lande om basies die insekpopulasies af te hou. Tim, I don't know if you want to ek dink Tim is op. If you maybe also want to answer something, or Aruna, specifically on this one, on those edge rows that these guys do in South America, what type of chemicals do they use, and so on. If you maybe also want to just comment on that. Wag net vir Aruna. Okay, let's see. And see, I don't think that, I'm not sure what chemicals they use, but yeah, on the edge rows would be, where the edge rows would be where the vector would be. So the chemical options that I've presented, these are what we would have here. I'm not sure what is used in South America at this stage, but more or less similar sort of, soil treatment, trunk treatments, foliar sprays. So the sort of range of chemicals would be fairly similar. I think the most important here is the advantage one can have with your systemic products. Yeah. So if one can have more systemic products available, I mean, yes. Of course, that'll yeah. be the first price. Otherwise, yeah. we'll have to refer to the other registered chemicals that yeah. is available.
Yeah, unfortunately with imidacloprid, with the change, but this was Yeah. in management of the vector. But we have these options of the trunk treatments, which are a possibility, and they are effective against the vector. So the checking of the flash is very important. So as soon as there is any sign, these trunk treatments especially should be deployed. Yes. And the edge rows would be the starting point. Yes. Okay. Thank you, I don't know Aruna. if I don't know if Tim can add to that. I don't think Tim can answer on this. Gina, as kom maar na die volgende een toe gaan. Ja, soos julle gesien het, is dit ongelukkig so dat ons nou Confidor veral op die draande bome verloor het. Dit is nog 'n uitdaging geweest. Ons het probeer om sover as moontlik dit nog steeds beskikbaar te hê. Spesifiek ten opsigte van vergroeningsbeheer en vektorbeheer in daardie opsig. CRE is al bewus daarvan vir 'n aantal jare dat ons moet kyk na alternatiewe. Ons het in gesprek getree met meeste van die chemiese maatskappye ook. So daar is van die ander produkte wat wel beskikbaar is, wat nie op hulle etiket het dat dit spesifiek geregistreer is teen die sillas of die teen silla nie, maar dit is wel effektief. So ons is definitief besig om te kyk na alternatiewe in daai tas van goede. So dit is ongelukkig so dat die beskikbaarheid van chemie belemmer hierdie produk, belemmer die materiaal om te kan beheer. Die simptoom van Afrika vergroening is in die winter sigbaar, maar ek aanvaar met HLB is die simptoom deur die jaar sigbaar. Hy sal wel 'n langer sigbaar wees, maar soos wat dit in die geval is met Afrika vergroening, sal hy met warmer temperature sal hy die simptoom ligter raak en kan hy ook verdwyn in die somer. So dit gaan oor die titerinhoud van die bakterieë wat in die plant voorkom. So met hoër temperature kan hy 'n bietjie afneem, maar ja, die HLB sal langer sigbaar wees as die Afrika vergroening. Is die noord-suid plantrigting relevant in die warmer streke met HLB wat minder klimaat ingestel is as Afrika silla? Ek dink daar sal 'n entomoloog dalk 'n beter antwoord of dalk ook kan byvoeg. Ek dink dit gaan maar net op die einde van die dag oor om die omgewing vir die vektor so ongunstig as moontlik te kan maak. Met ander woorde, hoe koeler dit is en so aan, sal dit vir die Triosa sal dit definitief 'n groot rol speel. In die geval van Diaphragm definitief nie, hy sal in die warm areas sowel as in die koue areas maak nie saak hoe mens geplant het nie. So maar ja, huidiglik vir die Afrika vergroening sal ons nog steeds die aanbeveling maak vir lengtyd sover as wat dit moontlik is. Dit is nie altyd moontlik nie. Selfs in die nelspreid area is dit ook nie altyd moontlik om so te plant nie, maar mens kan wel die verskil sien in insidensie van silla teenwoordigheid in die boorde wat nie noord-suid geplant is nie. Well, the other psyllid species that can be mistaken for ACP African psyllid on the sticky traps, I think Aruna can also maybe answer this one. We've been monitoring for quite a while now, and we have found quite a range of interesting appearance of insects. Yeah, thanks Andrew. Thanks MC. So yes, there are
some indigenous Diaphragm species that can be mistaken for ACP. So that's why I recommend that when you have these traps to send it to us. We have our trap reading team that's very skilled in identification of Diaphragm species, including the indigenous ones. So we'll be able to confirm. But anything that looks like, Diaphragm, especially for the traps that you set out in the citrus orchards, should be treated as quite an emergency and send it to us for verification. But if you're in doubt with identification of the species on traps, I think it's best to send it here to Sierra and Hellsprite. Thank you, Aruna. Aruna, there's another one for you. Some activities used in SA are registered in the US for Diaphragm. What would the effect of these activities be on Triosa? And then all those are listed there. Yeah, I was talking to Tim about that, especially following the cutting edge, and some of the chemicals, indeed these chemicals are registered for Diaphragm species in the US, for Diaphragm citri in the US, and some would be effective for Triosa eritrea, but they have not been registered yet. So spirotetramat, sulfoxaflor, for the control of other insect pests of citrus would be effective against ACT. So if you have, the use of Tivoli or Closer, that could possibly give some sort of control for the ACT. They are just not registered, so we can't recommend that. Yes, thank you, Aruna. Pas die EU oortuig om Confidor te gebruik tot 2029 toe te laat, is dit nie moontlik vir CRE te probeer oortuig dat hulle vir die citrusbedryf dieselfde toegewing kan maak nie. Paul Hartman is gereeld in kontak met die Europese Unie, met die ondersteuning van Woon en Elma en die entomoloog. So ek is seker hulle is definitief op hoogte van die aspekte en so aan, en indien nie sal ek ook net met hulle dit bespreek, maar ons is op hoogte van wat aangaan, ons is in kontak, en net soos wat Aruna ook nou gesê het van die produkte of die vraag van die vorige produkte, ons is ook in kontak met navorsers reg oor die wêreld oor die effektiwiteit van sekere van die produkte in ander lande. Ons kan nie daardie produkte basis hier toets en so aan nie, omrede ons nie die organisme of die vektor het nie. Die vektor het nie. So ons is in kontak internasionaal met meeste van die navorsingsinstansies, maar ook met die regulatoriese omgewing. Dan sit nie sterk nie, ek neem aan, die is die vatbare stadium van die lewensiklus om beheer toe te pas. Aruna, maybe it's for you, it says NIMS doesn't have wings, and therefore it's maybe the most susceptible stadium of the life cycle to your control. Sorry, MC, could you please repeat that? Okay, now the question is, NIMS doesn't have wings, so they say maybe at that stage it's a more susceptible stage to do your control in the life cycle of the cell. Is that the best time to do your control? Yes. So most of these, the soil treatments and the trunk treatments, they are systemic insecticides. So they will eventually,
kill the nymphs that are attached to the leaves and established under the leaves and, feeding on the phloem. So they would be targeted by these insecticides that we apply as soil treatment or trunk treatments. So it would be a life stage which would be controlled. Yes. Yes, and I think it comes in with your monitoring. The earlier you can pick up that you've got a population in your orchard, start with your treatment. Yeah. The sooner the better. So that's why scouting and checking for the presence of these galls or eggs would be the start. You start to time in treatment. Another question, Aruna, is there any possibility of the indigenous Diaphragm species transmitting HLB? Well, we haven't. We've been doing the sort of trapping in some key areas in South Africa, and we've been collecting indigenous Diaphragm species. With some of them, we have checked for presence of Liberibacter. We haven't found any. So at this stage, the only known vectors of HLB are these ACT and ACP, so Asian citrus psyllid and Triosa eritrea. So we don't know whether Diaphragm species, these indigenous, are capable of transmitting. Hasn't been shown yet. Yes, thank you, Aruna, for that one. Ter inligting daarvan, wat sou die protokol wees indien HLB op 'n plaasgebied gevind word? Hoe word die bevinding hanteer en mitigeer om die risiko te verminder so ver moontlik? Ek is baie bly vir daai vraag, is baie belangrik en dit is waarom ons op 'n gereelde basis aanhoudend moet moniteer, het sy vir die vektor of dan ook vir die organisme. Dit is deel van die HLB Action Plan, Johan, waar indien ons wel het sy die vektor of die organisme sou vind in 'n spesifieke boord, sal die HLB Action Plan in werking tree saam met die Departement van Landbou, wat dan 'n statutêre oogmerk sal hê. Met ander woorde, indien ons byvoorbeeld 'n positiewe boom sal identifiseer, sal dit gemerk word. Ons sal gaan kyk hoe ver ons wel van die organisme kan opspoor. Daardie boom sal aanvanklik senior verwyder word. Enige simptomatiese bome sal ook verwyder moet word. En dan sal die area onder kwarantyne geplaas word vir beweging van plantmateriaal en al daai tasgoeders en dan vir beheermateriaals ook. So in kort is dit basies wat dit is, hoe die situasie hanteer sal word, indien daar wel so iets sou plaasvind. Ook dan vir almal wat agter die skerms hard gewerk het om hierdie moontlik te maak, dan is Bester en Eugene, Wiesel, baie dankie ook vir julle, en dan to each and every one of my other two colleagues for their presentations. Thank you very much. It was mooi en cool. I want to thank you for that, Wayne Kirkman, and then Dr. Aruna Manrakhan as well. So in daardie geval dan baie dankie julle. Hoop julle het 'n lekker dag en dan sien ons mekaar in die toekoms weer.